Roll sound, roll camera please, 95 guys. Hey. Scene 6 lead, 1, 2, 5, 7, take 1. Oh. Alright, thank you. Camera set, ready, and action. Die dinge van 'n kind is gebaseer op Mariette van der Vyver se boek met dieselfde naam, Die dinge van 'n kind. Dit gaan oor 'n jong meisie met die naam van Mart Vermaak. Sy is op 'n stadium van haar lewe waar sy hierdie oorgangspunt het van 'n jong meisie na so 'n jong volwassene. Vir my was dit baie daagend om weer 16 te wees en weer groot te moet word, want dit is eintlik so 'n bietjie traumaties. As 60-jarige Mart voor 16-jarige Mart staan, sy sal jouself erken nie. My karakter Peer, hy is bietjie rebels, so hy verteenwoordig soort van 'n anti-establishment sentiment in die storie. So ek dink die tyd waarin hy groot geword het was, jy weet, was baie repressie, baie sensorskap. Hy moes sy Pink Floyd LPs insmokkel uit Lorenzo Marx uit en so. Sy dink nie langer as 'n minuut voordat sy enigiets doen nie. Sy dink eintlik glad nie eers daaroor nie. So dit was baie lekker om impulsief op te tree sonder om te dink aan die nagevolge en haar lawwe jong kind wees weer te embrace. Dit was regtig 'n groot plesier. Daar's karakters in die storie wat op 'n jong ouderdom te oud, te vroeg probeer oorkom en dit beland hulle in situasies wat nie ideaal is nie. Mans in die 70's spesifiek in Suid-Afrika is nogal 'n komplekse topic. Die identiteit van jong mans in daai tyd is self iets wat vir hulle gegee is. Hulle kon nie self dit self uitfigure nie. Ja, so ek het gefokus op die karakter wat self al hierdie verwagtinge wat op hom is te verwerp. Hy is heeltyd soekend na iets om aan vas te klou, aan daai purpose. In die storie ontmoet hy die meisie en dit skop self sy hele storielyn af en hy vind hierdie doel in haar. Dit is nogal scary om te sien hoe dit 'n groot invloed kan hê om in iemand se lewe 40 jaar later. Sy is letterlik die held, want sy wil red en sy wil help. Sy glo as Martha is, kan sy alles regmaak.